Maar dit is 'n Sondagwedstryd in die Kaap. Dit is die Stormers teen die Dragons. Een ding wat die Stormers wel sal moet versigtig wees. Hulle sal nou nie, Engels praat van complacent wees nie. Nou 'n baie groot derby wat hulle speel het in Pretoria, vir die Bulls gewen, goed gespeel. Nou sal jy daai voet op die petrol moet hou, nê. Jy sal moet daai selfde tipe rugby moet speel. Jy kan nie vir Dragons onderskat nie. Glad nie. Ek dink die voordeel wat 'n span soos die Stormers het, is hulle het baie ervare leierskap in hulle span met jong ouens soos 'n Sacha van Boekel en Mngomezulu wat besig is om daai ervaring by te kry en jy het die voordeel om skouer te skuur met 'n Ruan Nel en die leiersels oorvat en jou kan motiveer, want hulle is al so lank deel van hierdie kompetisie. Ek dink jy het op die stadium 'n baie goed gebalanseerde span. Ons was baie bekommerd geweest oor die diepte van Stormers, veral voorlangs. Maar ek dink dan is daar spelers, behalwe iemand soos Sacha van Boekel en Mngomezulu, iemand soos Paul de Villiers wat deur die seisoen wys, wedstryd in, wedstryd uit, dis 'n naam wat jy maar kan onthou. Ja. Dit was in die wedstryd in Pretoria, as mens dit kan deurtrek na die wedstryd op Sondag. Weer eens nie seker wie almal gaan beskikbaar wees nie, maar Marcel Theunissen is een van die spelers wat gewys het dat jy kan miskien so effens buite die begin 15 wees, maar as jy moet speel, dan kan jy jou kant bring. En so daar's die diepte het eintlik vir die Stormers deurgekom in 'n mate en dit gaan waarskynlik ook Sondag 'n geval wees. Jy kan nie almal heeltyd speel nie. Maar die diepte van die Stormers het eintlik nou die afgelope tyd baie beter begin lyk voorlangs, hoewel hulle slotte verloor het in beserings, maar die diepte is baie beter. Ja, ek dink wat Dobson hulle reg kry, is die Engelse gesegde is "horses for courses". Met daai diepte waaroor ons eintlik baie bekommerd was, veral voorlangs, is daar nou sekere spelers wat gerus gaan word met sekere wedstryde wat jy nie te ligtelik kan vat nie, soos jy vroeër gesê het, en die Dragons is een van daai spanne wat jy nie kan bekostig om nou terug te sit nie. Jy kan baie vinnig jou plek op hierdie punteleer verloor. Maar ek dink tog daar's diepte in sleutelspelers wat in kan kom, spelers wat van die bank af kan gespeel word of wat nou begin het en nou van die bank af gebruik kan word. Ek dink dis een van die groot voordele wat die Stormers tans het.